kan ik een vet, baie bekende vet, met jou deel vandag. Romeine 8 vers 37, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons lief het. Meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons lief het. Kyk, ons is ons besig om so die einde van die jaar te bereik. Nou gewoonlik is hierdie 'n redelike moe, tam, sleepvoet tyd. Maar hierdie jaar is baie meer, baie erger as in die verlede. Want baie meer as in die verlede is daar 'n angstigheid in die lig, is daar 'n gejaagdheid in die lig. Jy weet, die einde van die jaar kom en die jaar wat tot nou toe was so onseker en daar is soveel dinge wat nog gedoen moet word, dat ons uit asem vooruitkyk nadat hierdie jaar tot die einde moet kom, want daar is soveel dinge wat nog in plek moet val. En dan is daar nog die swaard oor ons kop van 'n virus wat weer begin styg en mense loop heeltyd met hierdie swaard oor die kop van siek word en dan is die ekonomie nog in hierdie ongekende moeilike omstandighede. En as gevolg van 'n klomp onsekerhede is 'n uitvloeisel ook dat verhoudings, soveel verhoudings aan dun draadjies hang. Dis almal is half in konflik met mekaar in hierdie krapperigheid. En dis net 'n ongekende moeilike tyd. En dit het my nogal laat wonder. Hoe beleef ek wat 'n kind van God is? Hoe beleef ek hierdie tyd? Want as ek hierdie tyd, as my frustrasie vlakke presies dieselfde is as mense wat God nie ken nie, dan moet ons die vraag vra, maar besef ek, leef ek vanuit wie ek is? Meer as oorwinnaar. Leef ek met my voete op hierdie aarde regtig my identiteit uit van kind van God? Hanteer ek die krisisse, die ops en die afs van hierdie lewe, hanteer ek dit anders? Ja, hoe hanteer ons hierdie moeilike tyd? Weet julle, omdat ek 'n kind van God is, omdat ek meer as oorwinnaar is, kan ek op ander maniere die ops en die afs van hierdie lewe hanteer. En ek wil sommer net so 'n paar praktiese gedagtes met jou deel, en ja, dis moenie dink ek kry dit altyd reg nie, verseker nie, maar dis goed het van ek myself ook telke male moet herinner. Die eerste ding is, as ek in 'n moedelose moe tyd is, dan moet ek myself vra, analiseer dit 'n bietjie. Wat is daar in jou lewe wat hierdie lewensvreugde by jou steel? Wat is dit wat jou regtig moeg maak? Ek weet nie van jou nie, maar ek sal baie keer sê, weet jy, dit voel vir my hele lewe is om net bietjie in chaos. En as ek dit dan bietjie begin evalueer, dan sien ek, nee, daar's net een deel van my lewe wat bietjie in chaos is. En as ek daai deel hanteer, dan ervaar ek soveel meer. As jy dan daai een ding in jou lewe kan analiseer wat jou lewensvreugde steel en wat jou energie tap, en jy vat daai ding, dan weet jy wat om te hanteer. Maar as jy sê, my hele lewe is in chaos, dan, ek bedoel, wat hanteer jy dan? So, dis die eerste ding wat ons moet leer, om van tyd tot tyd so bietjie ons lewens te gaan evalueer, en te gaan kyk, wat steel jou energie, en wat steel jou vreugde? As jy dan by die punt gekom het, waar jy daai ding uitgehaal het, en jy weet wat dit is, dan moet jy vir jouself die vraag vra, kan jy iets daaraan doen? As jy iets daaraan kan doen, dan is die logiese ding om te sê, doen dit. Dan gaan vra jy vir jouself, wat kan ek daaraan doen? Wanneer kan ek daaraan doen? Watse hulpmiddels het ek tot my beskikking? En jy begin om die ding te hanteer, maar kan ek vir julle die geheim vertel? Gee treetjie vir treetjie. Vra vir jouself, wat is die een ding wat ek vandag kan doen om dit 'n bietjie beter te maak? So hanteer dit met klein treetjies op 'n slag.
Die probleem is baie keer, ons sien hierdie ding en is so groot dat ons op die ouend niks daan doen en het bly 'n energietapper. So gee een treetjie op 'n slag. Maar dan is daar dinge waarin jy niks kan doen nie. Wat jou energie tap, maar jy kan niks daan doen nie. En die geheim daar is om te sê, ek is meer as oorwinnaar deur hom wat vir my lief het. Dan vat jy daardie goed wat jou energie tap en jy gaan sit dit aan die voete van die hom wat my lief het. Die God wat my lief het, gaan sit jy aan sy voete neer en jy los dit daar. Ons kan die einde van die jaar ook as oorwinnaars leef. Lewe met 'n rede bediening word moontlik gemaak deur die vriendelike eienaars en personeel van die volgende besighede.